Ons het dit gesien met COVID ook. Baie mense nou nog glo nie dat dit werk nie. Gaan praat met 'n boer wat bek enclosure gehad het. Dan kyk jy of jy bereid is dat jou diere deur daardie selfde probleem moet gaan. En ek waarborg jou, meneer die boer wat hier wil ent nie. Dit gaan met jou gebeur. Hierdie entstof wag nie vir iemand nie. Hy kom val vir jou aan. Jy ry met jou bakkie koöperasie toe. En jy ry oor 'n spoor van iemand wat nou daar gery het. En jy vat daai ding terug na jou plaas toe. Kom ons laat nie hierdie ding vir ons vang nie. Kom ons wees voor hom. Dit is nie 'n verpligte inentingsveldtog op hierdie stadium nie. Maar tog wil ek elke boer regtig aanmoedig, asseblief. Kom ons staan saam. Kom ons aanvaar die wetenskap hier agter. Kom ons aanvaar die risiko hier agter en gaan kyk jy jou buurman in die oë. Oor 6 maande of 'n jaar van nou af, as jou hele kontry se mense se beeste veilig is en jy die oorsaak gaan wees dat almal se beeste weer nie veilig is nie, en jy dalk die oorsaak gaan wees dat ons 'n paar jaar langer gaan vat voordat ons weer kan beeste uitvoer. So regtig aan daai boere, mense, moenie elke dingetjie wat jy op sosiale media sien van organisasies wat uit emosie uit dinge dryf, moenie dit net glo nie. Gaan kyk na die werklike wetenskap. Maak kontak met jou universiteit naby jou. Luister na slim manne soos Dr. Gideon Broekner, Dr. Dani Odendaal, soveel mense wat daar is. En kom ons staan saam.